Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons is hierdie week by les 11 vir 2 tot 8 September om die opperste loyaliteit aan Christus te bewys. Ons geheetekstvers vind ons in Efesiërs 6 vers 9 dit lees. En Here doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon nie. Efesiërs 6 vers 9, ek lees weer. En Here doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon is nie. Efesiërs 6 vers 9. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lessies saam te bespreek vir 'n nuwe week se les. En ons bid Here asseblief dat U ons sal seën in vandag se les. Hemelse Here, dat ons U woord reg sal sny. Dat ons nie U woord sal verdraai nie, maar Here sal inneem en sal leer wat U woord vir ons sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is weer by 'n nuwe week se les en ek is 'n bietjie laat met die les hierdie week. Ek vra om verskoning. Ek gaan probeer om dit alles vandag op te vang. As ons nou gaan kyk na vandag se les, die opskrif is Raad aan kinders. Dis vir 3 September, Sondag 3 September. Raad aan kinders. Word daar gevra hierdie volgende vraag: watter raad gee Paulus aan kinders en hoe bekragtig hy daardie raad deur van die Ou Testament gebruik te maak? En dan vra hy ons om ook kyk na Matteus 18 vers 1 tot 5 en vers 10 en Markus 10 vers 13 tot 16. Nou Efesiërs 6 vers 1 tot 3. Kom ons kyk wat sy raad gee hier en watter gedeelte in die Ou Testament gebruik om dit te bekragtig. Efesiërs 6 vanaf vers 1. Kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. Eer jou vader en jou moeder, dit is die eerste gebod met 'n belofte, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. Nou duidelik kan ons sien hierso, eer jou vader en moeder kom uit die Ou Testament uit, die 10 gebooie wat daar genoem word in Exodus 20. En dan vra hulle ons moet ook kyk na Matteus 18 vers 1 tot 5 en vers 10 en Markus 10 vers 13 en 16. En ek wil hê jy moet jouself die vraag afvra: hoekom word hierdie bygesit? Aangesien die gedeelte wat ons kyk, die kinders roep om te sê: kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. Eer jou vader en jou moeder, dis die eerste gebod met 'n belofte, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. Hoekom reken jy word hierdie volgende gedeeltes by hierdie les ingevoeg? Matteus 18 vanaf vers 1 tot by vers 5 lees. In daardie uur het die disippels na Jesus gekom en gesê: "Wie is tog die grootste in die koninkryk van die hemele?" Toe roep Jesus sy kindjie na hom en laat hom in hulle midde staan en hy sê: "Voorwaar ek sê vir julle, as julle nie verander en soos die kindertjies word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie. Elkeen dan wat homself verneder soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemele. En elkeen wat een van sulke kleintjies in my naam ontvang, ontvang my." En dan sê vers 10: "Pas op dat julle nie een van hierdie kleintjies verag nie, want ek sê vir julle dat hulle engele in die hemele altyd die aangesig sien van my Vader wat in die hemele is." En dan Markus 10 vers 13 tot 16 en dit lees: "En hulle het kindertjies na hom gebring, dat hy hulle kon aanraak, en die disippels het die wat hulle gebring het bestraf. Maar toe Jesus dit sien, het hy hulle dit baie kwaadlik geneem en vir hulle gesê: laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie." En hy het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. So my vraag is: hoekom word hierdie twee gedeeltes
bygesit nadat ons hierdie gelees het wat sê, kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here en eer jou vader en jou moeder. Hierdie tendens wat ons het hier so is die gedachte dat as ons net gaan kyk na daai een gedeelte wat sê eer jou vader en jou moeder, dat ons op een of andere manier kindermishandeling gaan bevorder. En ek is 100% teen dit. Miskien verstaan ek hierdie verkeerd. Maar as ons gaan begin om die Bybel te probeer aanpas by die sienings van die wêreld, die woord van God is duidelik. As daar ouers is wat hulle kinders mishandel, is dit die ouers wat boos is. Deur die woord te lees en aan te haal wat die Bybel sê, gaan nie bose mense boos maak nie. Daai bose mense wat hulle kinders mishandel, is klaar boos. Hulle het ons nie nodig nie. Ons gaan nie hulle boosheid bevorder net deur die eenvoudige lees van die woord van God nie. En ek glo nie ons het nodig om ander betekenisse ook in te sit waar daar glad nie bestaan in hierdie spesifieke gedeelte nie. Maar ek kan verkeerd wees. Help my, gesels met my in die kommentaar gedeelte hieronder, asseblief. Kom ons kyk dan verder, hoe sê die les hierso. Nou hierdie woord wat gebruik word vir kinders, dis nou in Efesiërs 6 vers 1 tot 3, is die Griekse woord tatekna. En dit kan 'n omvang van 'n wye ouderdomme wees, nie spesifiek net kindertjies nie. In die Griekse tradisie was die kinders onder die autoriteit van hulle pa, tot en met hulle 60 was, in die Romeinse traditie, totdat hulle ouer gesterf het. Nou, hierdie kinders was echter nog jonk genoeg om onder toesig van die ouers, maar oud genoeg om disippels in eie reg te kon wees. So, hierdie kinders wat hier aangespreek word, sê kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. So, hierdie is kinders wat nog steeds onder die autoriteit van hulle ouers is, maar hulle kan self nog steeds ook oud genoeg wees om disippels vir die Here te wees. Nou, ons word hier genooi om kinders as disippels van Christus te respekteer. En dis 'n ding wat die mens baie keer nie doen nie. Mens besef nie altyd dat ons kinders is disippels van Christus nie. En dat ons hulle aktiewe deelnemers in ons aanbiddingsdienste moet maak. En dit gebeur dalk nie altyd nie wat die mens van hulle vergeet. Maar die mens moet hulle betrokke maak by ons aanbiddingsdienste, dat hulle van kleins af kan leer om die Here te dien en die gemeente te dien. Nou, wanneer die bevele van ouers, en of sê nou aanhaling, die vereistes van Christus weer lê, met ander woorde, wanneer 'n ouer iets van 'n kind verwag wat teen die wet van God is, wat teen die wil van God is, wat dan gemaak? Die Bybel sê eer jou vader en jou moeder. Moet ek hulle gehoorsaam wees, al vra hulle ek moet die wet van God breek, iets doen teen sy wil? Kom ons kyk hierso, hierse aanhaling uit die Adventist Home bladsy 293. Dit sê so, wanneer die bevele van die ouers, die vereistes van Christus weer lê, dan, hoe pynlik dit ook al mag wees, moet hulle, die kinders, God gehoorsaam en die gevolge aan hom oorlaat. So met ander woorde, as die predikant by die huis kom, en ek kom klop aan die deur, en ma of pa sê vir ons, as ons nie by die huis nie, moet die kinders gehoorsaam wees en die ouers wat dit aanbetref. Besef ouers wat ons doen, wanneer ons dit sê, ons moedig ons kinders aan om leens te vertel, en wat 'n voorbeeld is dit nie? Dit is nou net 'n simpel voorbeeld. Maar in daardie geval, moet die mens eerder aan God gehoorsaam wees, as aan jou ouers, wanneer het by so ietsie kom. Wat interessant is hierso, Paulus word gewoonlik gebruik om te sê dat die 10 gebooie hoef nie gehoorsaam te word. Dis nie 'n vereiste in die geloofslewe van 'n Christen in die Nuwe Testament nie. Maar wat interessant is hierso, Paulus haal die 5de gebod aan. Wat in Eksodus 20 vers 12 is, wat sê, eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. So, hy het baie beslis, of hy is van mening gewees, dat die 10 gebooie vir die Christen gelowiges hoog op prys gestel moet word. En dan haal hy aan hierso, eer jou vader en jou moeder, en dan sê hy ook,
dat hier is die eerste gebod met de belofte. En dan sê ook wat die belofte is, zodat het met jou goed mag gaan en je lang mag leven op die aarde. Die vijfde gebod getuig dus dat om ouders te gehoorzaam deel van Godse plan voor die mens is, om voorspoedig te leven. Respect voor ouders, hoe onvolmaak hulle ook al mag wees, zal goede gezondheid en welstand bevorder. Mijn ma het altijd voor mij gesê, en nog steeds, maak je saak wat je ma of jou pa is, nie, hulle kan een boemelaar wees daar in die gutter, hulle kan dronk wees, jou ma is nog steeds jou ma, jou pa is nog steeds jou pa, je moet hulle eer en respecteer. Je hebt geen reden om onrespectvol teenoor hulle te wees, om hulle nie respect te toon nie. Geen reden nie. Vandaag is het zo makkelijk voor kinders om hulle met hulle ouders so onrespectvol te wees, om hulle selfs te vloek in hulle gezichten. In die Bijbel sê, een kind wat een ouder vloek, moet gestenig word. Natuurlijk leven we ons nou in een samenleving waar dit nie gaan gebeur nie. En soos wat hier toe Jesus gekruisig sou geword het, toe sê die, wat sy naam is, Pilatus, nee, vat hom en kruisig hom, toe sê hulle, dis ons nie geoorloof om hom te kruisig nie, nou dis ons nie geoorloof om kinders dood te gooi met klippe nie, maar enige ouer wat lief is vir die Here, gaan nie daar in sy kind oorgee, om dood gegooi te word met klippe nie, dit sal die uiterste gevalle gewees het, een mens probeer alles in jou vermoë, en jy kry die hulp van jou familie saam, jy kry die hulp van jou kerk, van jou predikant, van die gemeente, en jylle bid, as daar een kind is wat werkelijk so rebels is, dat daar geen iets is wat een mens met daai kind kan doen nie. Maar as een kind op die stadium kom, wat hy sy ouers in hulle gezichte vloek, dis baie gevaarlik. Dis baie, baie gevaarlik. En daai sonde kom terug na mens toe. Ek het self al gesien. Ek het al self gesien waar daar een persoon was wat onrespectvol, persoone was, ek het nog baie gesien, wat baie onrespectvol teenoor hulle ouders was, en jare daarna naar hulle ouders gesterf het, het hulle eie kinders, hulle nog 10 keer slechter behandel, so daai ding kom definitief terug na een mens toe, en mens wil dit nie vir jou kinders heen nie, so dit is belangrijk om die Here groot te maak, om ons, excuse, om die kinders groot te maak, in die weg van die Here. Ons gesinsverhoudinge is so belangrijk, soos wat hierdie vraag vir ons hier so vraag op die einde, dit sê, hoe help hierdie verse om die belangrikheid van gesinsverhoudinge te versterk? As daar gehoorzaamheid is in een huis, is daar vrede, is nie so nie. As ons ongehoorzaam is, of het in die huis is, of het by die skool is, of het op universiteit is, of het by die werk is, of het in die dorp is, en wat se reëls daar ook al is, dit bring ongelukkigheid, en dit bring net pijn en leiding, boetes of straf, dan is net die moeite waard nie. En net so sterk in gesinsverhoudinge, en allemaal wat toch in een gelukkige gesinsverhouding wees. Kom ons, hou ons oor op die voorbeeld van Christus, hoe hy die gemeente behandel, want dit sê, vrees die Here, ek vrees, eer jylle vader en jylle moeder soos in die Here. Met ander woorde, kinders moet aan hulle ouers optree soos wat hulle aan die Here sal optree. En dit is mooi, is liefdevol, dis sag, dis in dankbaarheid. Maar kom ons verdraai nie die woord van God, dat het anderste dinge sê, as wat het sê, om in die samenleving sy siening verdraaid is nie. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie voorreg wat ons weer gehad het om die lesie saam te bespreek. Hemelse Heer, help ons asseblief om in die woord te wandel, dat ons eer en respect vir ons ouders sal hê. Hemelse Heer, want hulle liggame het ons gemaak. Hemelse Heer, U het hulle as oor ons gestel. Heer, sodat ons kan leer eer en respect vir God. Help ons Heer asseblief, dat ons kinders sal groot maak, op een liefdevolle manier, soos wat Christus ook met die gemeente doen, en soos ons Vader met ons doen. Help ons Vader asseblief, dat ons sag, maar toch ver met ons kinders sal werk, en hulle na U toe sal lei. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle soms ingeskakeld vir vandag sal lees. Tot volgende keer. Godsryke seën.